Goeiedag geliefdes en welkom by hierdie week se motivering. Ek is so bly dat jy vandag hier is, want ek glo dat God het 'n spesiale woord vir jou hart. Ons tema vandag is: as God besluit om jou te seën, kan geen duiwel in die hel dit keer nie. Geliefdes, soms in die lewe lyk dit asof alles en almal teen jou werk. Jy bid, jy glo, maar dinge beweeg baie stadig. Jy hoor mense praat, jy voel die aanvalle en jy begin wonder of God jou vergeet het. Maar ek is hier om jou vandag te herinner. As God besluit het om jou te seën, kan niemand dit keer nie. Geliefdes, kom ons lees saam uit die boek van Numeri, hoofstuk 23, vers 20. En dit lees soos volg: Kyk, ek het ontvang om te seën. Hy het geseën en ek kan dit nie weer lê nie. Dit is die woord van God. Geliefdes, hierdie praat Bileam, 'n man wat deur koning Balak gehuur is om Israel te vervloek. Maar elke keer wanneer hy sy mond oopmaak om te vloek, kom daar 'n seën uit. Waarom? Omdat God se besluit om te seën sterker is as enige mens se bedoeling om te beskadig. Geliefdes, wanneer God jou geseën het, geen jaloerse kollega kan dit keer nie. Geen vyand kan dit terughou nie. Geen duiwel kan dit vernietig nie. Want God se seën is goddelik beskerm, tydig en onveranderlik. Wat hy oor jou lewe verklaar het, sal gebeur. Al lyk dit asof die pad moeilik is. Maar onthou, mense kan probeer om jou naam sleg te maak, maar God sal dit gebruik om jou nog hoër te lig. Mense kan probeer om jou planne te keer, maar God sal daardie struikelblokkie in trappe verander. Wanneer jy in Christus wandel, word jou lewe 'n getuienis van 'n guns, nie omdat jy perfek is nie, maar omdat hy getrou is. Geliefdes, as jy vandag ontmoedig voel, sê hierdie woord hardop: Ek is geseënd deur God en geen duiwel kan dit keer nie. Hou aan om getrou te wees. Hou aan om te glo en hou aan om te wandel in gehoorsaamheid. God is besig om dinge agter die skerms te doen in jou guns. Geliefdes, dankie dat jy saam met my in hierdie motiveringssessie gebly het. As hierdie boodskap jou bemoedig het, deel dit met iemand wat vandag daardie herinnering nodig het. Onthou, as God besluit om jou te seën, kan geen duiwel in die hel dit keer nie. Mag die Here jou seën en beskerm. Tot volgende week. Bly geseënd, bly sterk en bly glo. Geliefdes, kom ons bid saam. Hemelse Vader, ons dank U vir hierdie herinnering dat wanneer U besluit om te seën, geen mag of duiwel dit kan keer nie. Dankie vir U guns wat oor ons lewe rus, vir U hand wat ons lei en vir U beskerming wat ons omring. Here, help ons om te bly glo, selfs wanneer dinge nie sin maak nie. Laat ons nooit vergeet dat U planne vir ons goed is, planne van hoop, oorwinning en vervulling. Seën elke luisteraar vandag. Here, laat hulle u seën ervaar in hulle huise, hulle werk, hulle families, in hulle geestelike lewe. Ons verklaar vandag met geloof, geen duiwel in die hel kan keer wat u bepaal het. In die magtige naam van Jesus Christus bid ons. Amen.